So baie mense stuur vir my DM's en sê vir my pastoor, ek bid nou al so lank, ek wil nie meer nie, ek sien niks nie. Wat doen ek verkeerd? Is ek 'n valse Christen? Straf die Here my? Hoekom antwoord die Here nie my gebede nie? Nou, iets wat ons moet onthou is, ek is amper seker 98% van die tyd, nê? Antwoord God nie in die manier wat ons wil hê dadelik nie. Hy sê wanneer ons hom iets vra, het hy dit reeds gedoen, hy het dit reeds vir ons gegee. Maar dit gebeur in die geestelike realm. En dan moet dit oorkom en manifesteer in die fisiese. Maar vir dit om te gebeur, is daar gewoonlik goed wat in plek moet val. Kom ons vat iemand wat bid vir hulle finansies. Okay. Jy sukkel dalk finansiëel. Nou gaan jy na die Here toe en jy sê, Here, ek het my huis, ek het my kar, ek het skuld, ek het my skoolfonds betaal, al hierdie dinge, en jy noem dit vir die Here. Nou kan ek vir jou vra, hoe spandeer jy jou geld? As jy aan die einde van die maand jou salaris kry, gee jy eers vir ander? Die Bybel praat van 'n tiende. Ek sê nie mense, jy moet heeltemal 'n tiende gee van jou hele salaris of hoe ook al nie. Ek glo jy gee wat jy op jou hart gedruk voel om te gee. As jy net R50 kan gee, dan gee jy net R50. Ek glo jy hoef nie noodwendig net vir jou eie kerk te gee nie. Jy kan vir iemand die op TikTok se ministry 'n geldjie gee. Miskien is daar iemand by jou werk wat jy weet 'n behoefte het. Miskien het hulle kinders skoolklere nodig en jy kan dalk gaan vir hulle skoolklere koop of skoolbehoeftes of 'n buurpersoon wat jou buurvrou sukkel dalk en jy weet daar's nie kos nie en jy wil dalk kos gee. Okay? Daai is ook belangrik. En dan het jy al die goedjies betaal wat jy moes betaal? Of gaan jy uit en jy gaan spandeer jou geld verkeerd op dinge wat jy weet jy eintlik nie nodig het nie? 'n Mens moet besef, do I want it or do I need it? Daar's 'n verskil. En daar moet 'n mens bid en vir die Here sê, Here, ek wil baie graag hierdie en hierdie doen. Is dit nou die tyd? En jy moet met die Here praat, jy moet vir die Here sê, jy moet weet, jou salaris word nie deur jou baas betaal nie. God seën jou met daai salaris. God gee daai geld vir jou en jy is net 'n steward van sy geld. So, is dit nie dan net reg om vir hom te vra hoe jy jou geld moet spandeer nie. Miskien kry jy jou geld en jy gaan dobbel. Miskien het jy 'n laaste R100 in jou bankrekening en ek sien Capitec het byvoorbeeld, ek dink die ander banke ook, my kan lotto speel. Gaan jy jou laaste geld gebruik om lotto te speel en maybe sal luck in jou favor wees? Hoe spandeer jy jou geld? Want as jy nie jou geld reg spandeer nie en as jy nie die Here vra nie, hoe kan jy verwag dat God jou finansies moet bless? So vir baie mense sit mens in daai finansiële ding, omdat dit iets is wat die Here wil hê jy moet leer. Hy wil hê jy moet leer hoe om jou geld reg te spandeer. As jy bid en sê, Here, ek het X bedrag skuld, help my hiermee. Nou kom die Here en hy gee vir jou geld. Miskien gee iemand in die gemeente of iemand op straat kom by jou en sê vir jou, hoor, die Here het vir my gesê ek moet vir jou R1000 gee. Gaan jy nou daai R1000 spend op nonsens, of gaan jy actually daai R1000 op jou skuld betaal? Dis hoekom ons moet bid en ons moet na die Here toe vat. En dit is applicable vir enige situasie in jou lewe. Of jy nou die Here vertrou vir deurbraak met jou kind, want jou kind sukkel en jou kind is rebels en hoe ook al, of miskien vertrou jy die Here vir 'n werk, of vir 'n ander werk, miskien word jy sleg behandel by jou werk, miskien kyk die Here, hoe hanteer jy jouself in daardie situasie? Hoe hanteer jy dit as jy vals beskuldig word, as jy onnodige lang ure moet werk, as jy net miserable is? Die Here, hoe hanteer jy dit? En die Here laat baie keer daai dinge toe, om te toets hoe ons gaan reageer. Nou, ons moet gaan en ons moet verstaan dat alles vat tyd. Die Bybel sê vir ons, vir God is
'n sekonde soos 1000 jaar, 'n minuut soos 1000 jaar en vice versa. Okay? En God se tyd is nie ons tyd nie. God weet wanneer die tyd 100% reg is. En ek weet, ons wil dit nie altyd hoor nie, maar God gaan nie vir jou goed gee as jy nog nie gereed is daarvoor nie. Jy kan teeskop en tantrums gooi soveel as wat jy wil. Maar as God nie voel jy is reg nie, gaan hy nie daai dinge vir jou gee nie. Maar ek wil ook vir jou sê, in baie gevalle, mense is altyd, ja, maar wat is hierdie en daardie gebeur? As God dit nie bepaal het nie, kan dit nie gebeur nie. God is die een wat op die ouende van die dag die laaste sê het. En as God vir jou 'n belofte gemaak het, gaan hy by daai belofte hou. Ons verantwoordelikheid is om aan te hou glo. Die enigste manier hoe ons as mense God kan, ek wil half sê, trots maak op ons, is deur ons geloof. Want hy wil weet dat ons hom vertrou. Wat is geloof? Dit is om in iets vas te glo en vas te hou wat jy nie kan sien nie. Jy het 'n belofte van God afgekry dat hy sê, hy gaan vir jou 'n ander werk gee in 2025. Jy sien dit nie, maar jy glo dit. Dit lyk nie vir jou of dit gaan gebeur nie, maar jy hou aan glo en jy begin al vir die Here sê, dankie vir daai nuwe werk wat U vir my gegee het. Dankie vir die finansies wat U vir my gegee het. Al sien jy dit nog nie in die fisiese nie. Jy glo, jy hou aan, want jy weet God het gesê as jy vir iets vra in sy naam, sal jy dit ontvang as dit in sy wil is. En sy wil is dat ons geseënd moet wees. So, die antwoord is, wat doen ek as ek aanhou bid en die Here antwoord my nie? En julle gaan nie van hierdie antwoord hou nie. Jy hou aan bid. Julle, ek weet, dis verskriklik en jy kan nou sê, ag pastoor, jy praat nonsens. Ek gee net op die Here. Die Here het nooit opgegee op ons nie. God het nooit opgegee op ons nie. Onthou wat het Jesus deurgegaan toe hy op aarde was. Dit was 'n proses. Hy is nie net gebore en ewe skielik het hy gaan preek nie. Nee, Jesus moes leer. Hy moes deur sy lewe gaan en hy het eers in sy 30's het hy met sy ministry regtig begin. Dit het tyd gevat. En toe die tyd reg was, toe het God hom release om te minister. En toe die tyd reg was, het hy die disippels een vir een ingebring. En toe die tyd reg was, het hy vir hulle gesê, ek gaan sterf en ek gaan hemel toe gaan. En toe die tyd reg was, is hy gekruisig. En toe die tyd reg was, het hy opgestaan en opgevaar na die hemel en die Heilige Gees is op die regte tyd op ons uitgestort. Alles het 'n tyd en 'n plek. Daar's 'n seisoen vir alles. En jy kan nie jou seisoen probeer ryp druk nie. Jy kan net oorgee aan God en hom toelaat om te werk. Jy is veronderstel om terug te sit, te bid en te glo en lewe te spreek. Hou op om dood te spreek. Ja, maar die Here gaan dit nooit vir my doen nie. Die Here gaan nooit dit vir my doen nie. Jy spreek dood. Jy het nou net gebid vir daai ding en nou omdat jy dit nie kry nie, nou gooi jy 'n tantrum en nou spreek jy dood oor daai saad wat jy reeds, dis so goed, jy plant saadjies in die grond en nou gooi jy water op, nou staan jy daar. Okay, waar is daai saai? Waar is die plantjie? Nou kom die plantjie nou nog nie vinnig genoeg op nie. Nou is jy sommer kwaad, nou gaan hol jy 'n vurk en jy skoffel hulle almal uit. Dit werk mos nie so nie. Jy moet geduld hê dat daai saadjie gaan groei. En is dieselfde met ons geloof. Jy kan net dit in God se hande los en glo, hoop en vertrou dat Vader besig is daarmee. En julle weet, julle ken my motto. Don't give up, don't give in, because our God is always working. Hy het jou. Los dit in sy hande. Jy moet net aanhou bid. Jy hou nie op bid nie. En as jy nie meer weet wat om te bid nie, dan sê jy net dankie vir die dinge wat die Here vir jou gaan doen. Ek hoop hierdie help julle. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê. Shalom.